Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir hierdie week vind ons in Efesiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Efesiërs 1 vers 3, ek lees weer. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel, in Christus. Efesiërs 1 vers 3. Ons kyk hierdie week na les 2. God se verhewe Christus gesentreerde plan, vir 1 tot 7 Julie. Vandag se les vir Dinsdag 4 Julie, kyk ons na God se verhewe, Christus gesentreerde plan. In Efesiërs 1 vers 9 en 10 lees ons: Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. God se finale plan is om alle dinge in die hemel en aarde oorals in Jesus te verenig. Dit is God se doel vir die heelal. Christus is aan die hoof en is die middelpunt van hierdie plan van God. Hierdie plan sluit die verlede, die hede en die toekoms in, die volheid van die tye. Dit sluit alle magte, alle wesens en alle ruimte in. Deur Jesus se dood, opstanding, hemelvaart en verheerliking stig God die kerk wat bestaan uit elke stam, taal en nasie, Jode en nie-Jode, as een in Christus. Die kerk vorm deel van God se Christus gesentreerde plan, sodat soos Efesiërs 3 vers 10 sê, sodat nou deur die gemeente aan die magte en owerhede in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. In Efesiërs 4 vers 1 tot 16 maak Paulus 'n dringende oproep aan die gemeente vir eenheid en samehorigheid en om weg te bly van dit wat verdeeldheid en onenigheid veroorsaak. In Efesiërs 6 vers 10 tot 20 vergelyk Paulus die kerk as 'n krygsman, bewapen met die beskerming teen die bose magte wat die vrede en eenheid in Christus wil verwoes. Die geestelike stryd wat tans in elkeen van ons woed, is die gevolg van God se verhewe, Christus gesentreerde plan en die duisternis se oorlog daarteen. Ek en jy is deel van God se plan om alles in Christus te verenig. Aan wie se kant vind jy jouself vandag? Verdeel jy of verenig jy? Kom ons bid. Wat 'n gedagte, liewe Heer, om te dink dat my ervaring met Jesus deel van U plan is vir die heelal en wat ook al daar buite is. Vader, stel my asseblief in staat om in Christus te wees en te bly en ander na Jesus te lei. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.